Jesus sê as ons wil sien wat hy gesien het, as ons die resultate wil kan sien wat hy gesien het, moet ons Bybelse hoop hê. Geloof is die vaste vertroue, daai onwankelbare vertroue, daai onskuifbare vertroue. Ek sien hierdie ding voor my. Hierdie is wat ek voor hoop. Ek sien diabetes in my liggaam, maar my hoop is totale, volkomme genesing en dis waarna ek my uitstrek en dis my vaste vertroue. Dokter, ek hoor jy het gesê ek het kanker en ek het net so lank om te leef en dis die diagnose. Ek sê nie die dokter het gelieg nie. Ek sê nie ons skryf af wat die dokter gesê het nie. Ek sê net wat die dokter gesê het is nie die laaste finaliteit in my lewe nie. Ek sê wat God gesê het is die finale woord in my lewe. My vaste vertroue is dit wat God gesê het. En in sy woord staan daar: deur sy wonde is daar vir my genesing. Nie vir party mense nie, nie vir sommige mense nie. Hy sê wie in my glo, sal kan doen wat ek gedoen het en ek het siekes genees. Ek het melaatses genees. Dit was die kanker van daai tyd. God sê ek en jy kan doen wat hy gedoen het. God sê ek en jy kan die resultate sien wat Jesus gesien het as ons daai vaste vertroue het in hierdie hoop. Voordat ek die genesing sien, sê ek: Here, u woord sê deur u wonde is daar vir my genesing. Jesaja 53 vers 5 en 1 Petrus 2 vers 24 en aan en aan en aan kan ons gaan. Die woord is vol daarvan. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. Deur dit wat Jesus vir ons gedoen het, is daar vir ons genesing. Deur ons vertroue in sy woord te sit, is daar vir ons genesing. Dit is nie 'n 50-50 storie nie.